Liewe broer en suster in ons Here Jesus Christus, as ons hier in Genesis 4 die verhaal lees van Kain en Abel, dan is dit glad nie vir u 'n vreemde gedeelte nie. Van kindsbeen af het ons almal gehoor van die verhaal van Kain en Abel, maar ek wil hê ons moet vanoggend uit 'n bietjie ander oogpunt na hierdie verhaal kyk. Dat daar in die wêreld en in die land waar ons woon dinge verkeerd is vir niemand van ons nuwe nuus nie. Sowel in die internasionale wêreld as ook hier in ons huise gebeur daar baie dinge wat 'n mens verleë maak as jy dink aan die tonele wat ons kindertjies dalk nog in die toekoms sal moet aanskou. Daar is baie voorbeelde wat ons na kan verwys, brandende brûe tussen mens en mens, tussen volk en volk. Oor landgrense heen die beskuldigings van volke teenoor mekaar en onbetaamlike gedrag wat plaasvind. In Jerusalem moet Israel 24 uur van elke dag waak teen hulle moslembure wat hulle kinders van speenoud af indoktrineer om die Jode te haat. In Irak en Sirië word Christene op barbaarse wyse deur radikale moslems vermink en onthoof. Maar erger nog is die talle voorbeelde van stikkende verhoudinge binne in ons eie huisgesinne. 'n Mens wil nie eers uitbrei oor die dinge wat in hierdie land aan vroue en kinders gedoen word nie. Ons verkies om so min as moontlik te sê oor die blaatante manier waarop Bybelse uitsprake oor byvoorbeeld homoseksualisme sommer met 'n meerderheid van menslike stemme irrelevant verklaar word. Hoe tragies is die vure van barbarisme en ongeloof wat ook in hierdie mooi land van ons besig is om te brand. Ons moet egter besef dat hierdie dinge werk soos 'n boemerang. Uiteindelik gaan ons verteer word deur die vure wat ons self aangesteek het. En daarom moet ons betyds mekaar vra, wat kan ek doen om hierdie land en hierdie wêreld 'n beter plek te help maak? Wat kan ek as gelowige doen om hierdie land en hierdie wêreld 'n beter plek te maak? Mense soek na verskillende oplossings. Sommiges soek die oorsaak en die oplossing in die probleme van die politiek. Ander weer meen dat dit sal regkom as die ekonomie net weer sterk word en opgebou kan word. Verskoning. Enkeles oorweeg selfs 'n staatsgreep. Maar hier in ons teksgedeelte, en ek hoop u het opgelet, dit is reeds so vroeg as Genesis 4 gee die Here self vir u die werklike oplossing vir al hierdie verskeurdheid wat rondom ons plaasvind. Kyk maar in die eerste plek na die verloop van die eerste offerhandeling waarvan ons in die Bybel lees. Oënskynlik gaan die eerste broederpaar van hierdie gevalle wêreld om presies dieselfde godsdienstige handeling te verrig. Albei gaan om te offer. Albei gaan om iets van die vrug van hulle arbeid aan die Here toe te wy. Maar u moet noukeurig let op die verskil wat daar is in die gesindhede van hierdie twee mense. Geliefdes, en dit moet ons deurtrek en ons moet kyk na ons gesindheid vandag hier in die kerk van ons Here Jesus Christus. In die eerste plek kyk ons na Kain, die oudste seun van Adam en Eva. As eersgeborene was hy gewoond daaraan om altyd op die boonste sport van die leer te staan. As hy gepraat het, moes sy broer Abel luister en 101 moes sy pa en sy ma Adam en Eva ook gehoor gee wanneer hy praat. Trouwens, alreeds op die dag van sy geboorte moes sy moeder in haar ekstatiese uitroep gestalte gee aan die manlikheid en die krag van hierdie seun. Hier staan hy dus nou as 'n groot man van die gevalle wêreld
by die altaar. En so lees ons in vers 10, hy bring van die vrugte van die land aan die Here vir 'n offer. Hoor jy dit baie mooi? Van die vrugte van die land. U hoor ook hoe die Bybelskrywer hier in 'n paar woorde, en miskien juis in dit wat hy nie sê nie, 'n baie volledige samevatting van Kain se algemene gesindheid vir ons kom gee. Dit is byna of hy daar by die altaar staan met sy een hand sommer in sy broeksak. Dis asof Kain kom om nou maar net weer 'n ou klein formaliteitjie af te handel. Soos hy die mense rondom hom met sy manlike gestalte probeer beïndruk het hy gemeen dat hy ook die Here sal kan beïndruk. Wat hom betref, moes die Here maar te bly wees dat so 'n belangrike man soos Kain homself so ver bring om 'n offer aan die Here op te dra. Wat Kain betref, was God weinig meer as 'n soort hemelamptenaar wat agter 'n groot lesenaar gesit het om hom wat Kain is te bedien. Maar juis as gevolg van hierdie totaal verkeerde gesindheid word Kain se offer nie aangeneem nie. En hy word daar en dan van sy troontjie afgevee. Maar Kain kan vanweë sy sondige arrogansie 'n totaal ontwrigtende verhouding met die Here gehad het, beleef. En hierdie wanverhouding het onmiddellik ook deurgevreet, soos suur wat deur iets vreet, na die verhouding met sy broer. Om die verdere verloop van die geskiedenis mooi in perspektief en reg te verstaan, moet ons ook kyk na die tweede persoon wat 'n offer gebring het, naamlik Abel. Dit is duidelik, selfs met sy geboorte was daar opvallend minder opgewondenheid. Sy moeder was opvallend minder beïndruk as by die geboorte van Kain. Want sy noem hom Abel, en dit beteken nietigheid, ydelheid. En dit in skrille kontras tot die opvallende manlikheid en die krag waarmee sy Kain beskryf het. Maar ook Abel kom om te offer. In diepe ootmoed, in diepe nederigheid, in die besef van sy eie verskoning, in diepe besef van sy eie broosheid en sy afhanklikheid. En luister net 'n bietjie, hoe word ook sy gesindheid in 'n enkele sinnetjie vasgevat in vers 4. Daar staan, en Abel het ook van die eerstgeborenes van sy kleinvee gebring, naamlik van hulle vet. Die eerstgeborenes van sy kleinvee. Die vetstes het Abel gebring. Teenoor Kain, wat gewoon maar net van die vrugte van die land gebring het, kom Abel en hy kom met die beste van die beste van die bestes, en hy bring dit vir die Here. Want niks minder was vir Abel goed genoeg om aan sy God te gee nie. En ek sê weer, Abel kom in ootmoed, in nederigheid, in nietigheid. Hy nader tot die Here met die heel belangrikste eienskap van 'n verloste sondaar. Hy kom met sy oog gerig op God. En sy hele optrede spreek 'n gesindheid van aanbidding, afhanklikheid. Hy doen dit nie sodat mense rondom hom moet sien nie. Hy doen dit vir sy God. Anders as sy moeder Eva by die verbode boom, is hy vergenoegd, hy is tevrede, hy is dankbaar met dit wat hy het, en hy bring die beste na die Here toe. En die gevolg, die uitslag van hierdie hele offerhandeling waarvan ons gelees het, die Here het Abel en sy offer aangesien, maar Kain en sy offer het hy nie aangesien nie. God aanvaar nie Kain se voorstelling van hom as 'n hemelamptenaar nie, en daarom neem hy ook nie die offer aan wat in wese met 'n goddelose hart gebring is nie. Maar dan moet jy dit tog baie goed begryp,
Dit is nie die bedoeling van die Here om Kain in liefdeloosheid te verwerp nie. Verskoning. Hy wil nie dat Kain se lewe daar en dan in 'n kolk van ongeluk moet vergaan nie, alles behalwe. Kain het wel opgetree en hy is diep skuldig voor die Here. Kain sit daar in staat van diepe depressie en selfbejammering. Hy is self, sê vers 5, baie kwaad. Verbeel jou dat 'n brose, afhanklike mens kwaad is vir die ewige en alwyse God. In elke opsig sou u en ek kon sê, het Kain verdien om deur God verteer te word, maar nogtans bly God lief vir hom en maak hy bemoeienis met hierdie sondaar. Kain se lewe het 'n kritieke kruispad bereik en ten alle koste wil God voorkom dat die vonk van haat en selfbejammering hier in Kain se hart na buite uitbreek, om ook die wêreld van hom rondom hom lam te lê. Daarom kom die Here in vers 6 met 'n liefdevolle toenadering. Hy sê, Kain, waarom is jy kwaad? Waarom laat jy jou kop hang? Het jy nie geweet dat die vreugde na jou toe sal terugkeer as jy reg doen nie? Merk jy dit op, broer en suster? God wil hê Kain moet op 'n punt kom van selfondersoek. Hy moet sy hand in eie boesem insteek sodat hy tot 'n grondige skuldbesef kan kom. Hy moet begryp dat sy eie sonde verantwoordelik is vir sy depressiwiteit, vir die warboel van emosies waarin hy homself bevind. En daarom moet hy as 'n berouvolle sondaar terugkeer altaar toe om te gaan doen wat hy in sy arrogansie verbrou het. Want dan, en alleen dan, waarborg die Here, sal daar 'n verheldering van sy gemoed plaasvind. Jy sien, broer en suster, as u en ek verkeerd gedoen het, dan kom die Here en hy kom hanteer jou en my soos vir Kain. Hy kom bied aan, hy wil ons nie laat verlore gaan nie. Hy sê, steek jou hand in eie boesem, soek, doen selfondersoek, maak reg en jy sal verlig word. Maar indien hierdie liefdevolle aandrang van die Here nie aanvaar word nie, dan sê die Here, kyk, die sonde lê en loer voor die deur en sy begeertes is na jou. Om jou eie lewens enerzijds al dieper in die kuil van sinnelose bestaan in te trek, maar anderzijds ook om die wêreld rondom jou in pyn te laat lê. En dit was die kruispad waarvoor Kain te staan gekom het. Dit is die kruispad, my liewe broer en suster, my liewe jong mens, waarby ek en jy vanoggend gebring word deur die woord van God. Dit is 'n oomblik in sy lewensverhaal waar God hom so graag wou help om die regte keuse te maak, maar die eie ek was net eenvoudig te groot. In liefdelose ondankbaarheid het Kain God se tydige advies en dringende uitnodiging van die hand gewys. Hy het weer sy eie kop gevolg, toegegee aan die appel van die sonde, en daarmee die hele wêreld onder die skrik van Kain te staan gekom. Kyk hoe breek die vuur na buite deur. Met ander woorde, broers en susters, kyk hoe kring dit wat ek en jy moontlik doen uit in die wêreld daar buite. Hy nooi Abel vir 'n wandeling in die veld, en wanneer hy meen dat hulle alleen is, word Kain die eerste moordenaar van die gevalle wêreld. Wat begin het as 'n klein vlammetjie, breek nou na buite uit as 'n onbeteelbare brand waaronder almal rondom Kain lê. Kain se gebalde vuis het uitgegroei tot dinamiet, tot geleide projektiele, tot atoombomme en waterstofbomme, tot gifgas en giftige woorde waardeur die ontspoorde vonk van Kain se liefdelose hart tot binne in u eie sitkamer en u eie slaapkamer gedra is. Besef u hoe die vuur van liefdeloosheid in steeds groter wordende, ek wil amper sê konsentriese sirkels, rondom so 'n onbekeerde sondaar groei? Alles begin skynbaar so onskuldig, so onskadelik as u hoof laat hang en in selfbejammering weier om God se tydige advies te aanvaar.
God is hier vanoggend met advies vir jou en vir my. Gaan ons dit aanvaar? Of gaan ons soos Kain ons kop laat hang? Spoedig breek die vonk van onbekeerlikheid en liefdeloosheid na buite uit, om die persoonlike lewe, die huwelik, die gesin, die skool, die maatskaplike orde, die kerklike eenheid, die natuur, die staat, en so kan ons aangaan, internasionale verhoudinge, totaal in pyn te laat lê. En kort, my liewe broer en suster, hierdie vure beroof u van die rykdom en die lewensvreugde wat in Jesus Christus bestaan vir berouvolle sondaars. Aan die kruis het hy gehang, en dit maak ook 'n breër front, 'n normale lewe vir u en vir ander moontlik. God het vir ons gesterf aan die kruis. Ons kom volgende naweek by seker die belangrikste vakansiedae in die Christelike geloof, naamlik Goeie Vrydag, Kruisigingsvrydag, maar ook Opstandingssondag. En nou in voorbereiding vir ons wat die nagmaal wil gebruik saam met ons Here Jesus Christus, kom die vraag: wat kan u doen om die vure van ons tyd dood te slaan en te help bou aan 'n mooier wêreld vir almal? Prakties kan ons seker van mekaar sê, wat kan u bydra om die ryke verskeidenheid mense in Suid-Afrika in liefde en vrede te laat saamleef? Wat kan u doen om die skielike golf van materialisme te stuit? Hoe kan u help om die liefde van God na so baie huise terug te dra? Wat doen u om u vlugtende broers en susters in Suid-Sudan en in Sirië daadkragtig en met gebede te ondersteun? As ons so luister na die nood van ons tyd, wanneer jy die vure sien woed en die bome een na die ander sien val, loop jy gevaar om deur moedeloosheid verslaan te word en te verval in depressiwiteit. Jy weet nou dat jy geroep word om die vure te blus. Maar nou sal almal van ons sê, maar waar moet ek begin? Die uitdaging is eenvoudig net te groot. My liewe broer en suster, u kan gerus wees. Die Here oorlaai u nie met 'n ondraaglike las in die lewe nie. Daarom roep hy u nie om man of vrou alleen die strukture storm te loop nie. Nee, hy wys altyd vir jou die mens naaste aan jou en hy roep jou daar tot koninkryksdiens. As ons in die Ou Testament lees, toe die disippels geroep is en hulle sê vir die Here, maar waar moet ek begin? Toe sê hy, begin by jou eie huis. Begin by jou eie vrou, by jou eie kinders. Presies so het God ook sy liefde vir u en vir my geïllustreer in die menswording en die optrede van sy seun. Weet u, as daar ooit 'n mens op aarde geleef het wat hom met reg verhewe kon voel bo ander mense, dan is dit die mens met 'n hoofletter, Jesus Christus. As daar ooit iemand was wat met mag en vermoë gehad het om die onregverdige strukture van sy tyd met woorde storm te loop en af te takel, dan is dit Jesus. As daar ooit iemand was wat die Romeine met 'n enkele woord kon verdryf en daardeur die harte van die Jode kon verower, dan is dit Jesus. Maar tog is dit juis hy wat verkies om by die agterdeur van die wêreld in te kom en in 'n stal gebore te word. Tog is dit hy wat by die siekes en die eensames op sy lewenspad neerbuk. Tog is dit hy wat die volk tot gehoorsaamheid aan die Romeinse owerheid oproep en hulle vermaan om aan die keiser te gee wat hom toekom. Tog is dit hy wat bid vir diegene wat hom onverhoord aan 'n kruis vasgespijker het. Dit is ook hy wat u ook agtergelaat het met die opdrag om liefde te hê en u naaste se voete in selfverloning te was. Daarom weer 'n keer, God roep u nie om in die eerste plek terug tot die groot vure van ons tyd nie. Nee, hy roep u en stuur u uit om hierdie klein vonkies te gaan blus wat die groot vure veroorsaak.
En wat bedoel ons met daardie klein vonkies? God roep U in die eerste plek om met nuwe oë te kyk na jou huweliksmaat, om met nuwe oë te kyk na jou ouers, om met nuwe oë te kyk na jou kinders of jou kleinkinders, na jou buurman, na jou huishulp. Die medemens met die stikkende kar langs die pad en ja, die manier waarop ons met mense praat. Daarom roep God U om so op te tree, dat U later van tyd 'n antwoord gereed sal hê, as die koning ook aan U vra, waar is Abel? Waar is die mens wat ek daardie dag doelbewus op jou pad gebring het? Wat het jy met hom gedoen? Wat het jy gedoen toe ek jou wou gebruik om die brande van liefdeloosheid en wantroue te help blus? As Christen, my liewe broer en suster, my liewe kind, word jy opgeroep deur God self om oral in te filtreer en met getuienis en optrede die liefde van Jesus Christus, selfs vir ander mense, sigbaar en tasbaar te maak. Wanneer U 'n geselskap verlaat, moet diegene wat agterbly ten minste weet, hierdie is 'n man of 'n vrou van God. Natuurlik is dit ons baie maklik om jou roeping te ontduik. Niemand gaan U daaroor konfronteer nie, niemand, behalwe God self. En hoe vreeslik is dit om met leë hande, passiewe hande voor Hom te gaan staan. Voor Hom wat vir U so alles beskikbaar het, so veil het. Hoe gaan U Hom antwoord as hy vra, waar is jou broer Abel? Amen. Kom ons bid saam. Here onse God, vanoggend wil ons net een sinnetjie bid. Help ons, Here, om hierdie wêreld 'n wonderlike plek te maak tot U eer en tot U verheerliking. Amen.